iemand wie ek al lank gewag het om op Toks en Tjops te kom. Sy splinternuwe album Afrikaans, so naby aan platinum. Elvis Blue, welkom, welkom by Toks en Tjops. Kyk, as jy eers op 'n show 'n vuur kan maak. Ja. Dan weet jy, jy het geraai. Dis die wenresep. Dis die wenresep. Dis baie lekker om hier te wees. Dis fantasties om jou te hê. Dis lekker, man. Dis soos 'n vuur, hier soos die mense. Hier's musiek. Hier's musiek. En vaatjie is hier so. Lekker. Wat meer wil jy hê? Ja. Ons gaan eet, hè? Ja. Ja, voor ons met... Geluk met julle nuwe babietjie, maar ja. Sy is ook nou al groot. Sy is al 9 maande nee, oud. Nee, ons het dan net sy nie. Hè? Volgende jaar al op pad. Nee, is nou klaar. Maar hoor hier, so baie geluk met die album wat se goed doen. Baie dankie. En ek weet as 'n album se goed doen dan is voel mense nogal jy wil dat hy nog bietjie langer goed doen, maar beplan jy al die volgende een? Wat kan ons verwag hierdie jaar? Dis man, ek skryf altyd so, ek beplan altyd aan die volgende een, maar ek hoop hierdie album het nog baie bene en dankie aan almal wat dit gekoop het en maar ek hoop hy is nog 'n rukkie in die ronde. En jy gaan nie nou nog 'n Afrikaanse album doen of skryf jy nou 'n Engelse album? Ek skryf aan albei, maar ek moet sê ek geniet nou op die oomblik verskriklik die Afrikaans. Ja. Is vir my baie lekker, so ek skryf bietjie meer in Afrikaans op die oomblik. So ek glo die volgende een sal dalk nog 'n Afrikaanse album. En hoe vind jou Engelse aanhangers dit? Weet jy wat nie, Engelse mense in Suid-Afrika hou van Afrikaans ook. Ja. Ja. Hy is oorbe sekerheid. Ja. Ek dink dit is sommer 'n sense of culture. Jy weet wat nogals mooi is van Afrikaans, ek het so baie Afrikaanse feeste, loop ek Engelse mense raak. Jy weet, kom sê hulle en sê s'n maar, "Jy verstaan jy Afrikaans?" Yeah. Nee, yeah. Not really. Maar I like it net. Jy weet, so dis lekker. Ja. Daar was gou van jou diep kant van jou musiek. Ek vind dit nogal baie, jy weet, interessant, maar wat doen jy in jou vrye tyd? As jy nou by die huis is, bietjie by die familie en jy voel jy wil bietjie wegbreek. Ja, ek moet sê by die huis, ek bly in George, daar's baie golfbane, so ek het 'n jaar terug begin speel. Hey, ek sê, maar ek wou speel, ek het ook 'n Neil. Ja, ek sê. Ja. Ek sê. Nee, maar jy sal wel kom, man. Wat sê jy? Nee, maar jy kom. Jy sal wel kom. Maar ek hou verskriklik baie van surf. Ja. Oh, interessant. Ja, ek hou verskriklik baie daarvan, so ek spring aan die see en dis baie lekker. Wel, waar is die lekkerste plek om te wat is Victoria Bay? Is ek wou net sê, dis seker Wick Bay, nee. Ja, dis die plek om te wees, man. Dis baie lekker. En hy Brandners is lekker. Brandners is great en selfs lekker. Wel, lekker om te hoor die mens agter Elvis Blue. Wat 'n ongelooflike